En dan nog terug. Dis die groot ding. So wat, moet ons omdraai? Ek weet nie nou omdraai nie. Naaste garage is in Melkbos. Ons kyk. Anders het ons pelle wat ons gebel. 'n Pel. Hy sal maar moet help. Hy gaan met sy Lexus hier uit. Hy sal iemand ken. Anders bel ek eers teen. Splyt by hulle. Hoe lyk ek so skinny? Nee, jy doen nie. Swollen. Swell. Geswel. Skoon maak. En ons het die verkeerde afdraai gevat. Wat sê? Ons het iets. ons kies altyd Hey, laaste die regte pad. Hier is 'n wille stuk klei. Modder. Dit sal mos so wees, mens kies die laaste die regte een. Ja. En mens het ook nie diesel nie. Dit is Ons het al 35 kilos gery hiernatoe. Ons het 60 kilos se diesel oor. Ons is weet nie hoe ver nog van die cabin af nie. En dan moet ons nog al die pad terug neek. So die wiskunde, it just doesn't add up. Ja, dis waarby ek wou kom. So Wat? gelukkig. Gee, sorry. Soos Dean sê, het ons 'n vriend hierso. Melkbos. Ons het 'n water. En ja, hier's O, Jesus. ons het al 3 klein skilpaadjies gesien. Hulle opgetel, Ja, almal van hulle opgetel. nie almal van hulle opgetel. En een groot een. Daar was een groot een. Ons kon nie optel nie. Optel al vir ons. Ja, hy is te groot. Dean het 'n meeting gehad, Nee, ek het wel weer 'n meeting. maar toe is daar nie sy nie. Toe sê hy vir hulle hy het network issues. Hy het net oor iets. Dis not a law. En die venster bly nie skoon nie, so ek kan nie fokus op die grondpad nie. Nee. Nee, die wiper is nou aan, maar elke keer hy auto unfocus. My man lyk as hy Nee, die berg op. Jo, hierdie foon neem nogal mooi af, hè. Dis beautiful. Bietjie uitzoom. Kan mens die volle glorie van sy liggaam sien. Hy beter elke freaking ooghaartjies wat jy tel afneem. Wat hy gekos het. Kom ons zoom in tot by 10. En dan zoom ons in op die baard. Op die baard. En op die ooghaar. Yay! Ek dink so, ek is seker. Verskoon die footage. Het lyk so, hy het solar paneltjies op. Maar dat is het seker nie hy nie, want Nee, hier is 'n bra. Yo, this is beautiful. Ek dalk net my bier aan jou deur weg. Hello, how are you? Sir? Oh, it's good. Monty Spectus. Sir? Monty Spectus. Yes, sir. Up this way. Yeah, go up there. There's a person on top there. All right, dankie baie. Thank you. Thank you. Have a Bye-bye. nice day. Yo, cheeky lookout tower. Ons moet Wonder of so ek hom ingekry het in die video in. Ek hoop so. Ons het ons eie YouTube channeltjie gemaak. The Adventures of Dee en Anje. Ja, wat? Dee en Anje. Ah! Hier is nou die Renosterveld Hiking Trail. Remove this table, eh? It's too heavy. Oh, that's fine. From the door. Oh, from the front of the door. We would have done that. Oh, it's still there. Okay, yeah, Weird slotte wat hulle het. Ja, dis freaking duur slotte. Is dit? Ah, it's beautiful. Spectres van die Monty. Nopa. Kyk hoe lekker is die bedjies oorgetrek en alles. Ja, dis eintlik. Ek het nie eens geweet hier gaan bedde goed wees nie. Jy sê hierso is twee enkelbeddens, wat beteken ek het 'n nag se saligheid. Snaaks. Die vensters is toe met deure. So ons gaan nou vir julle wys hoe lyk dit sonder deure. Die yskas is aan. Waar's die Kyk die baadjie. Dis net nie die sterk, dan sê weg. So ons gaan moet leer hoe om 'n longdrop te gebruik. Oh, Dis cool. Check dis. Jy gaan stort so met die deur oop en dan sien jy die wêreld. Dis cool. Ek gaan nie hom nou weer sluit nie. Stortkop. So trek hom net toe. Oh, dis 'n bak. Hier is ons gasgeyser darm. So ons is nie heeltemal oorgelaat aan ons eie genade nie. My romp hak vas aan die deur. Daar is die toilet. Daar is die longdrop. Sorry. Shame, dis 'n babatjie. Skrik ek en hy een groot. Shame. Kyk, dra hulle die stokkies. Hulle doen. Hulle is te oulik. Kyk hoe oulik is hulle. Kyk, as mens nou in die wild is, dan So baie. eet mens hulle want hulle is high in proteins. Ja nee. Maar ons Hulle hoef is nie te lank babatjies. stil te staan dat hulle op ons klim nie. Dis die hele idee. Hier is nog steeds so baie. Kyk. Hier is nog steeds so baie. Sien toe. Ek neem video. So. Ja. Dis cool. Dis cool, nee. Dink jy was erg hier in die oorlogtyd? Ja, jy gaan nou sien. Dis cool. Daar's 'n plek wat sê World War II. Look out, bunker. Ja. Dis baie cool. En nou, is dit 'n termiet op my? Ja. Dis cool. Ingaan. Nee, hier nie. Ek het getraai. Dis cool. Dis cool, nee. Ek wens ons kon ingaan. Nou, die ding is, hou gou vas daar vir die video. Hier is ons moet hom. Dis 'n skuif. Moet jy oopmaak. Maar hierdie een skuif nie oop nie. Maar die onderste een doen, kom. Kyk en neem ek nou weer die video. Vat. Vat. Dan sê hy. En nou. Check hierdie een maak oop, maar jy moenie ingaan nie, Hoekom nie? want jy gaan nou sien aan die ander kant is daar 'n massive byenes. Hoe maak ons? And that is the reason. Ek zoom hom maar Nee, uit. dis so 'n knip wat oop en toe skuif. Kyk, daar is hy nog steeds. Kyk. Kyk, daar's 'n lizard gecko oor nou. Is nee, wag maar, moet hom hulle maar oopmaak en dan gaan hy vas wedge. Kyk, daar is hy. Kyk. Hy's nie. Wag, afneem. Hy's 'n babatjie. Dis wel cool, nee. Sjoe. Moenie te want daar's soos ek sê, daar's aan die ander kant 'n byenes. Het ek gesien. So hulle is seker by daai venster, maar dit is nie venster nie. O, daar kan jy dit sien. Gaan in, wag, gaan in. Chippy sit die baie kort. Een. Ek gaan die flash aan. O, ek kan nie. Something is biting my toe. Ja, so. Okay. Check. Check is hele korf. Hele baie korf. Net daar. Dis cool. Dus ek sê ek was bang om in te gaan want hulle gaan vir jou fucking beet kry. Maar check hoe cool is dit. Check al die bye. Check is hulle binne ook, né? Sien jy, hulle is binne Ja, ook. hulle is. Kyk, daar's 'n geitjie ook. Pas op, moet hulle nie agitate nie. Check hoe baie bye is dit. Dis moer cool. Okay, kom maar. Kom ons gaan, kom. Net nou. Hey, daar is die babietjie. Hallo. Jy toon hier dit taas. Dis weird. Dis cool. Cool, né? Okay, kom ons gaan. Check. Check kan hier opgaan. Jo. Maar ek was nou net pas op, daar's 'n stuk glas. So. Piece of glass, piece of glass. Ek het nie gedink ons gaan die bijenkorf van binne af so sien nie. Dis baie cool. Dis die eerste keer wat ons soos wat ek 'n wild beehive sien. Ja, behalwe daai plek in Parys wat hulle Ja, maar dis nie 'n wild een nie. O ja. Ek dink dit is 'n plant. Soos 'n vet plant. Dis cool dit. Mense kan nou niks sien nie. Want dis alles toe, maar dit was nou alles oop. Check, hier gaan die bye in die kant in. Gaan nie op. Maar wat dink jy is daai stal wat so Ek uit? weet nie. I don't know. Moet hier opgaan. Ja. Hier opgaan, hier opgaan. Hier kan. Daar's niks wat steek nie. Ja. Behalwe as jy op die takke trap. Pas op, daar's 'n doringbos. Wat jy gaan manage om te doen. Daar's 'n doringbossie. Ja, ek sien hom. Ek was nou hier op. O. Kyk, daar is hier, daar gaan al die bye in hulle hive in. Dis Hoe cool is dit? Dis so cool. Het jy gesien hoe lyk sy dak? Ja. Dis daai is authentic fynbos heuning. So authentic as jy kry. Ja. Het ons kon bietjie van dit vat. Maar Ja. jy kan obviously nie. Maar ek was nie nou hier op nie. Ja, sorry, ek het nou met die trappies opgegaan. Hoe gaan ons nou terugkom? Ek weet nie, ons moet maar terugloop af. Of ons gaan maar op. Hoa. Hier kom ons aan die kant toe. Esther. Wat? Huh? Neem my my ass af. Ek doen ja. Ek sit so lank bene soos jy nie. Ja, hierdie is moeilik. Sorry my liefie. Sorry. Wow. Wow. Kan ek voorloop? Ja. Jy moet net tot daar kom. Dan kan ons daar opgaan en by die Hi. trappies af. Kan ek jou help? Kan ek jou lead? Ja, maar hoe gaan jy verby my kom? Ek gaan nie bly toe nie, ek gaan om jou gaan. Hier so. Ek moet daar insteek. Hier so. Hey, maak. Gooi my die voor. Nee, Nee, ek kan hom gooi. nee, ek kan nie. Nee, ek kort al twee hande in, hoor. Ek het nie trust om goed te gooi nie. Daar, pas op, trap op die klip, nee. Want daai goed gaan jou steek. Ek het nie sulke lang bene nie, my bra. Ek kan nie tot daar stap loop nie. Okay, maar dan moet jy midway trappie maak. Ek sê op die klip trappie langs die klip. Hulle steek nie, dis nat. I know daai ding het my toon gestamp. I know. Selenium is 'n banker met baie shame. Ja, alles is fynbos. Daai is 'n vet plantjie. Maar ek So jy moet kyk en pas op want as jy hier loop, kyk hier. Kykies binne rakkie. Hey, fokus op hom. Ek try, maar hy wil nie. Hy beweeg te veel rond. Ja. Al ons YouTubers gaan nie kan sien nie. Al ons viewers. Maar hier is van hulle hier ook, so jy moet versigtig wees. Oh, daar loop ek deur een. Damn it. Ek het nou net so mooi oor hulle geklim. En nou, wat shit. Au. Hier so ry ons nou op pad terug, want ons wil 'n snackie gaan kry. Ons het besef ons is maar niks sonder 'n ou snackie nie. 'n Ou snackie is 'n moed. Wat is dit, die lewe sonder 'n ou snackie? We are bound to our earthly desires. Ja, ons het nou net 3 patryse gesien. En 'n beehive en 'n World War II bunker. En ja, maar dit is in die video. Ja, maar dis nou net, letterlik nou net. Ja, maar ek sê die goed wat hulle nog nie gesien het nie. O. Ja, 3 patryse. Goed wat ons gesien het wat hulle nie gesien het. 3 retarded patryse wat ons pad uit. Hulle hardloop so voor 'n mens uit. Hulle sal nie afdraai nie. Hulle sal die hele pad voor jou uit hardloop. Hulle is maar bietjie dom, maar hulle is oulik. Hulle is hoendertjies. Maar ons is terug in die lorry. Check maar, ons is onder die wolk uit, né? Jy kan nou weer ver uit sien. Ja, dit is nog steeds baie, baie. Nou is okay. So ons is maar versigtig vir die skillies. Of ja. Die is nie eintlik nie. Hy is versigtig vir die skillies. Hy is maar moeswillig. Ja nee, hy wil oor die skilpaaie ry. Eintlik wil hy. Ja. Hy sal graag wil hoor hoe dit klink. Jy gaan dit nie eens hoor. Dink jy as ek oor 'n 600 gram skilpad ry, gaan my bakkie dit voel? There's no way. Ons gaan eers dit weet nie. Sien nou. Jee. Dit is ons nou weer. All these crossroads. All these roads. Dit voel vir my by crossroads voel mens altyd kies mens die verkeerde een as jy gaan op instink. Ja nee, ek het vandag geleer my instink is shit. Kyk, hulle het steentjies wat hulle op die pad gaan sit. Sien jy, daar is die hek al voor. So dis eintlik so naby. Dit is net vrek ver gevoel. Dit ja. Ook omdat jy 'n meeting gehad het. Ja, dus dit ons het letterlik 2 ure hiernatoe gery, maar dit eintlik 15 minutes is. 20 minutes. Traffic. Jy, is 'n jeet gat. Selfs terug. Jo, hoekom skiet ons nou eintlik maar uit? Ek het nou 'n bietjie die eer om die kamera vas te hou. Ja. Kan julle die perspektief van die bestuurder kry? Nou, shit, jou, damn it. Nou, kyk hier gat. Hier is 'n gat. Nee, ons is deur die gat. Ons is deur die gat. Die bakkie skrik nie in die gat nie. Hy worry nie die gat nie. Hy moan wel, want hy worry die seatbelt. Dit worry hy meer as die gat. Hy stres hom. Ag, jees, nou kan ek nie my seatbelt aan sy. Ons ruk te veel. Ons hy. Ons het op pad uit weer verdwaal. Ons het op pad uit weer verdwaal. Want die se instink laat hom in die steek. Ja, my instink is vandag soos ek sê, as daar 'n crossroad is, dan kies hy die verkeerde een. Ja, nee, vandag is nie vir my virtues nie. Ek het op my gesig gekyk. Ons het olywe gekoop. Olywe. Salty cracks. Dis ons gaan vir 'n snackie. Ons het 'n salty crack olyf. Fruit chutney chippy. En hierdie chocolate wat al klaar op is. Ek het hom in bier gekoop, so ek het nog 'n biertjie gekoop. Hierdie eens toe. Sê ek dat as my skoonpa kyk. Hierdie is nog geseël. Wonder of mens hom beter kan sit daarvoor. Ja, dalk, maar hy gaan baie Het voel soos 'n stand of 'n ding. Ja, en dis is Maar dit is net rof. is die grondpad, hè, dat jy hom nie eers daar kan jy. This is I woke up like this. Hey, is nog geen. Ek los presies. Ek kan nie stadiger vir hulle nie. Kom maar net vir julle sê, hier is hoe ek wakker geword het. Same. Hey, daar's 'n hoendertjie. Ja, Dean is lus om skilpaaie te trap, want dan kyk jy op die pad. Ek kyk heeltyd op die pad. Jy is die een wat nou 'n foon by jou het. Jy het die video begin. Ek het die video begin, maar toe het ek hom hier gehou en gekyk op die pad. Vir die skille, Ons gaan nou vir die skilvelle. Ons ry nou na ons plekkie toe. En Die tweede keer vandag. Ja, onbepland. En dan gaan ons 'n vuurtjie begin daarso. Kyk, ons kon gaan sonder die biertjie en die diesel, maar ons kon nie gaan sonder die salty crack nie. Nee. Crack of the salty. Ag, heb ons lekker dinge voorberei. Hier is nog 'n wille gat. Ek dink hierdie is die grondpad se speed humps. Wille urk. Ah! Nee. Nee. She does not expect the boost. Die viewers gaan die mekaar raak as Hulle gaan nie, hulle gaan weet ek is 'n idiot. As ons die foon so laat val en hulle gaan geïrriteerd raak met ons video skills. Ja, dit is vir ek. So like, sorry, but not for you. Dis omdat my vrou nie baie goed kan onthou nie. Ja, dis soos daai fliek 30 First Dates. Ja. En dan maak hy vir haar tape en dan aan die einde van die fliek dan kyk sy dit elke oggend. Waar was hulle aan die einde van daai fliek? Op 'n boot. Op 'n seilboot. They sailed. Hulle was op 'n boot en sy het elke oggend die video gekyk. Ons gaan eendag die lorry trade vir 'n boot. Maar jy sien, hier moet ek hier op gaan. Ja, crossroads. Amper is daar 'n donga in. Oh, my maagspiere hou dit nie meer nie. Kom aan. Ja, hier is 'n wille op. Ek neem nie so baie die pad af nie want dit is heeltyd mistig. As die bakkie tot in derde moet gaan, moet jy dit. Dis die, maar mens kan nie nou sien nie. Ons het gekom vir die view en toe sit jy, maar daar is 'n geskiedenis van Kaapstad. Ja nee, ons het nog nie so mistige dag gehad nie. Ons bly op die vrede pad. So ons gaan volgende maand weer kom en sien ons julle weer. Chico shit weer. Ons gaan een keer 'n maand. Van daai transitions doen. Toe ons later. Ons gaan volgende maand, ons gaan een keer 'n maand 'n video release. Ja, ons gaan 'n video release wanneer ons goed doen. Dit ons werk. Ja, so hierdie is basically ons YouTube channel. Die normale lewe van Dean en Anje. So ons gaan dit definitief dit doen nie. Ja, dit is die naam, die normale lewe. Dit is normaal. The daily life. Ja, a day in the life. En ja, dis hey. Ongeëdite raw video material soos wat julle ouens daar buite dit in Afrikaans beleef ook. Ons gaan afneem as ons groceries doen. Ons gaan dit edit. Ons gaan nie afneem as ons groceries doen nie. Dean het nou net gepoep. Het ek? Ja. Nee. Dis hier buitelug. Ja, so dis elke dag ons gaan vir julle ons troeteldier peertjies wys. Wys vir hulle die afgeneem. Dat hulle nie kan sien nie. Nee, mens sal dit nie kan sien nie. Was 'n massive afgeneem net daar. Ja, maar dis te mistig. Ja. Ons is amper terug, hè? Ja, so hierdie video is sodat jy van jou eie lewe kan vergeet en na ons lewe kan kyk. So extravagant. Maar ons moet 'n cool naam dink. Ons kan dit nie die gewone lewe van Dean en Anje. Dis net die normale lewe. Kyk, so dis hoe dit is met Steve. Ja. Ons moet dis hoe dit is met Steve. Ek beloof jou. Daar is so 'n YouTube channel. Ja. Ons is nie Steve nie. Dis nou wat. Nee. Die normale lewe van Dean. Hier sien ons nou eers die plek. Okay, sien julle dan wanneer ons 'n vuurtjie het, hoor? Die transition met die handjie. Ons het julle gesê daar gaan 'n update wees as ons vuur het. Fire, baby. Lekker. Ons hoop nie ons rook uit nie, maar ek glo nie ons sal nie. Gorgeous. Ek wag nou net vir die snackies. Ek wil die snackies nog nie. Snackie. Wat sê jy? Huh? Met jy daar weet. 'n Koekie. 'n Koekie. Het lyk of hierdie vuur dit nie gaan maak nie, hoor. Hy lyk vir my 'n bietjie dood. Hier is nou die tafel wat ek gedek het as vrou van hierdie huis. Ek het my goeie vroulike plig nagekom. Kyk, die twee kersies. Ons het ons gatte gesukkel met aan te steek. En Dean, wat daar lieflik in beheer is van sy manlike plig, die braaiwerk. Ons het wel nie so baie hout gehad nie, so ons het net oorgeskuif na die oond toe. Visie links, groente regs. En dan 10 minute, nee. Ja, 10 minute. 10 minute, 10 minute. Dit was 'n uur in die Weber, maar sy vrou is honger. Sy vrou is honger en hy weet nie of die vis sag is en of die groente sag is nie. So hy reken so 10 minute in die warm oond. Maybe 15. We'll see. To be safe. Ons sal vir julle wys as ons eet hoe die kos lyk. Ons gaan baie ligte afsit want ons is op battery. Okay, totsiens. Battery power. Sit af. Okay, hier is ons nou besig om op die dish, die het my ingeskep visie en groente. Daar is sy bord kos. Kyk deur die stoom, hoe pragtig skyn die kerslig. Is dit nie romanties nie? Daar gaan my man en hy sit vir my warm sousie op. Want hy is 'n warm man. Hy is 'n warm man. Okay, jy moet lekker. Dankie dat julle die dag saam met ons spandeer het. Goeiemôre. Hier is hoe die view actually lyk sonder mistigheid. Ons sien 'n skilpaadjie die pad. Waarom ry? Nee, stop. Okay, ek gaan hom vir julle wys. En julle sal sien hy actually ons het nou die dag ook een. Kyk hoe klein is hy. Dis 'n babietjie. Jy moet nie daai kant toe gaan nie. Jy moet nie daai kant toe gaan nie. Jy wil nie hier met bakkie toe gaan nie. Nee. Kant af. Daai kant. Hy bosie. Ek gaan jou omdraai. Ek het hom nou omgedraai. Nou sit hy stil. Daar gaan hy. Kyk hoe mooi is hy. Daar gaan hy op sy mission. Kyk die klein legs. Ek gaan inzoom. Look at the legs. Yay. Pro footage, I tell you, of a little baby. O, donder getrek van die berg af. Omdat jy my aandag aftrek met die foonry. Check vir die skillet. Check it vir die skillet. Ek wonder wat gebeur as jy kar van voor af kom. Daar sal seker nie. As daar doen, is daar 'n probleem. Because this is an eerie ruin. Vandag is nog meer mistig as gister. Ons het darm 'n view gesien vandag. Ek het dit afgeneem vir julle. Ja. Sê. Vir julle. Ons het vanoggend gestort in die buitestort. Hy het 'n gas geyser, maar dis of moer warm of piskoud. So it is either way, jy moet kies. Pismoer shower. O, yes. Ja, so ons het maar laat die koue wind op ons waai en die Die moer warm gevat. Ja. So dan is dit al 'n give and take. Ja, dis dit bereik so equilibrium. Jou rug brand, maar jou nippel vries. Omdat jy in stasis. En ons is op pad terug. Ons het net een aandjie gebly by die ongenaamde plek. Ja, die ongenaamde. Ja, julle Ek dink mag ons nie het in weet nie. die vorige video seker 15 keer die plek se naam gesê. Maar ons gaan dit uitedit. Ons gaan, dis ons vloek nie. Dis net ons wil nie hê julle moet hier na toe kom nie. Twee van julle wat kyk. Ons en jou pa. 2 miljoen, 2 miljoen. Nee. Dis ons wat gaan kyk, want ons het dit gepost, ons rewatch it en jou pa. My hare is gekroes, want ons was letterlik Check out 'n ding in sy mond en asof dit boskraai. Met 'n akkedus. Ek wil, nee, daar Daar vlieg hy hang 'n weg, ding. sorry julle. Oh, Ek ja, kan hom nie sien nie, maar Hy het 'n ons jok nie. Hy het een of ander iemand se bacon gaan steel van die grill af vanoggend. Die baie mense wat hier rond is. Ek voel nogal regtig afgeleë, maar dis net 15 km van waar ons bly. Ja, so my hare is gekroes, dis wat ek nog wil sê, want ons was vir 24 uur in 'n wolk. Ons het in die wolk gebly. Ja, basically. Ja. En ek het nog my tande geborsel Is nie. daai skillebees? Nee. Dis hoekom ek 'n hoed aan het, want ek lyk soos 'n hobo. Ek het weer groen aan, maar ek beloof dis nuwe klere. Ek is skoon, behalwe ek het nie tande Ek geborsel. het net vir hulle verduidelik het jy gestort. Ek hoop hulle glo jy is skoon. Maar ek bedoel, ek het nuwe skoon klere aan. Al is dit dieselfde klere. Ja, ons sal julle maandeliks sien op ons avonture. Nie commitments maak. Ja, as julle gelukkig is meer as maandeliks. Ons so kyk. As jy gelukkig is, ook nie maandeliks nie. Yes, basically ons dink nog aan die naam. Van daai ronde goed, daai plante. Dis sulke weird rooi lelies wat sulke O, spytjie. yes, hier is baie Hier is modder 'n nou. groot gat. Dis 'n groot gat. Baie modder. Modder. Nie. En dan gaan stil staan hier dan kyk. Ja, soos wat ek sê, die normale lewe van Dean en Anja. It's basically 'n dagboek. Dit is baie Hulle noem dit iets soos 'n video log. So iets. Laat julle kan vereenselwig. Kom ons noem dit 'n vlog. Okay. Die rede hoekom ons hierdie rou video's het, is dat julle julleself met ons kan vereenselwig. Dis nie daai channels waar die mense freaking net uit hulle tuin se kos uitlewe en ek weet nie, daai Waar voel man nou aangeval? Unattainable goals. Ja, vooruit, vooruit. Ons het attainable goals. Ons het, ja. Ons reis toe met 'n kar. Net sy dis 'n groot kar. Ons reis toe met 'n kar. En Ons is bevoorreg. Ons is baie bevoorreg, maar ons het nie GoPros en drones en cinematographers die rondhardloop om ons en sulke kak nie. En betaal ook nie duisende rande vir ekskursies nie. Ons En ons het ook nie ons eie brand van messe en sulke goed. Ja. Ons collab nie met die City of Cape Town om vir julle die waterfront se duurste kamers vir die aand. That'll be nice. Maar Dit sal. So Maar ja, ons vir doen- al ons Patreons. Al ons Patreon. Ons gaan nie 'n Patreon maak nie, over the line. Ons het geen salaris, ons kan bekostig om dit te doen. Net Maar net. ja. Nee, ons kan een aand bly. Ja, ons kyk na die huise in Kaapstad en hier rondom ons en wonder ons, hoe koop mens so 'n huis? Maar ja, ons bly in 'n woonstel. Ons gaan nog eendag daar kom. Ons sien. Soek 'n boot. Dan gaan julle sailing video's kry. Ja. Beter kwaliteit. Ja, ons gaan net Ons sal eendag 'n drone kry. Mens neem nie video's nie, want jy dink dit moet perfek wees. En jy moet dit moet soos al hierdie ander YouTube channels wees en dan keer dit jou om dit te doen. In plaas van om dit net te doen, al is dit kak, en dit te geniet en dit te doen. Ja, dit moet net vir jou lekker wees. Ja. So eintlik hierdie is meer van 'n podcast vandag. Ja, ek sien jy stort jou hart uit hierso. Ons is amper by die huis. Ja, so dankie aan al ons getroue ondersteuners. Ons is so lief vir julle. Ons is Jy sê jy ry daai jokes. Dis so humbling experience. Ja, so humility. Ja.